Right, konsentrasies. Hierdie formule het jy al gesien, dis niks niets nie. Ons gaan so 'n bietjie raak aan. Ek gaan dalk vir jou som gee wat moeilik was. Om kyk of jy dit kan regkry. OK, ons het nou baie gewerk met hierdie formule. Die mol is die massa oor die molêre massa, jy ken hom. En dan kan jy ook mol uitwerk as jy met vloeistof werk. Dan word as jy in konsentrasies wil werk. OK. Die mol is die konsentrasie. Konsentrasie word in mol per kubieke desimeter gegee. Dis die standaard eenheid. Daai is ook nie verkeerd nie en daai is ook nie verkeerd nie. Vergeet van hom. Hy gaan dit mekaar haal. Hoekom kan ons dit skryf as dieselfde? Belangrik, want 1 kubieke desimeter is dieselfde as 1 liter. En 1 kubieke sentimeter is dieselfde as 1 milliliter. Daai is super belangrik. Hoekom? Ons moet met hierdie eenheid werk. So is baie makliker om milliliter na liter toe te vat. En dis dieselfde as om kubieke sentimeter na desimeter toe te vat. Is julle by? Jy moet nie uitgevang word op jou. Ja. Hoe vat ons wat? Ek luister. Kan almal milliliter? As ek vir jou sê, ek het 250 milliliter. Hoeveel liter is dit? Helene, waar is jy? Is Helene nog by ons vanaand? Ja, Wim, ek sê. Hallo, jy het nog nie gepraat nie? Adam het nie gepraat? Ek het gesê, Arlo moet in die klas inkom. O, ok, excuse Helene. Jy kan maar weer verdwijn as jy wil. Ok. Is allemaal bij dat jij 250 milliliter na 0,25 liter toe kan vat. Jullie weten om dit te doen, hè? Ja, so, ja. Als ik 100 kubieke centimeter, hoeveel kubieke decimeter is dit? 0,1. Mooi. Oké, okay, dat is fijn. Ik weet dat te verduidelijken. Als ik dit moet verduidelijken, dan gaan jij. Bye. Fuck is klaar. Oké, okay, dan gooi eens 5 gram natriumhydroxied in 120 milliliter water. Gaan nou worry oor vergelykings. Ek wil net by jou weet, wat is die konsentrasie? Konsentrasie is word in square brackets. Square bracket is die manier om konsentrasies te skryf. So ek kan vir jou sê, as ek dit vir jou geskryf het, dan vraag ek vir jou, wat is die konsentrasie van die natriumhydroksied? Oké, okay. Die mol is die konsentrasie maal die volume. So die konsentrasie is die mol gedeel deur die volume. So ek moet net die mol kry, né? Nou moet jy baie mooi kyk wat ek doen. Daar's twee idees agter dit. En jou juffrou gaan klein bietjie anders dink oor as ek dalk. Maar jy moet nou maar net bear met my. So, jy kan nie die konsentrasie kry nie, want jy het eers die mol nodig, né? Die volume is maklik. Dit was 120 gedeel deur 1000. Want jy is besig om milliliter na liter toe te vat. So die mol is massa oor molêre massa. OK, en dit is wat 5 gram oor natrium plus wat suurstof plus waterstof. Nou, hier is die verskillende idees, nou jy mooi luister. Party onderwysers of baie onderwysers gaan vir jou sê, moenie dit uitwerk nie. Sit daai hele ding net so daarin. Hoekom sê hulle dit? Sodat jy nie 'n afrondingsfout hier maak en dan die afrondingsfout oordra na jou konsentrasiesom toe. Is julle by? Hou ons gebruik net ons. Ja, dis perfek. Nou ek wil nie hê jy moet dit so doen nie. Hoekom nie? Hoekom moet jy dit so doen nie? Want dan weet jy nooit wat die mol hier is nie. Verstaan jy? Dan moet jy netou gaan uitwerk wat die mol is in 'n moeilike som om te kry. So ek sê vir jou moet dit so doen nie. Doen dit so. Kry eers hierdie antwoord. So iemand kry gou hierdie antwoord vir my. 0,125. Nee, iemand anders? Kayla, jou kalkulator kan like my net daai getal kry. Ons het bevestig dit net gaan. Dit is nou. Ek kry dit ook. OK. OK, en dan skryf ek dit daar. En dan maak jy soos Henry maak, jy tik eintlik maar net dit in jou kalkulator in, né? Ja. Maar jy mag nie ANS skryf nie. OK, verstaan jy? Jy mag nie skryf nie. So jy skryf daar 0,125, maar jy sit answer gedeel deur dit. En wat kry jy dan?
1,0416. En dan as jy nie jou unit reg kry nie, verloor jy 'n punt. Kyk, dit is peanuts, almal kon dit doen, maar dit is actually baie belangrik. So in hierdie som het dit nie saak gemaak op watter manier jy dit doen nie, maar in die somme wat kom gaan dit dalk saak maak. Okay, cool. Ons gaan baie doen, ons is besig om baie te doen vanaand. Snyp gou af. Dit is 'n belangrike les. Boom. Okay, nou, baie mooi luister. Daar's een of twee beginsels wat jy moet leer met konsentrasie. Anders kan dit dalk vir jou moeilik wees. Ek gaan nou 'n baie maklike som op 'n moeilike manier probeer doen, sodat ek vir jou een manier of beginsel kan leer om hierdie goed aan te pak. Right. 3,5 gram soutsuur word in 100 ml water gegooi. Wat is die konsentrasie van die oplossing? En jy het 'n minuut om dit vir my te werk. Go. As jy nie 'n periodieke tabel by jou het nie, né? Dan is dit baie maklik. Die molêre massa van H2SO4 gaan 90 uit wees in totaal. 90 uit, oom. Ja. Hoekom? Karakter. Twee waterstowwe plus swaal plus 415. En daai moet my waterstowwe is maak ook. En die suurstof, maar ek het nie geweet van die ja. Swaal is het. Swaal is 32. Okay. Kyk gou net daar, dis nie vir my belangrik as jy dit kan regkry nie. Ons gaan dit nog doen. Ons is 'n klein bietjie voor die skool. Hulle gaan hulle bearings regkry, hulle sal ons vang. Hand opsteek op die app as jy klaar is. Yes, so Adrian, that's quick. Oké, okay, gaan ons. Mooi. Oké, okay, kyk gou mooi. Die konsentrasie is die mol wat ek nie het nie, gedeel deur die volume en 100 gedeel deur 1000. Nou baie mooi luister na my. Moenie in jou kop 100 met 1000 deel nie. Onthou net hierdie jy gaan 'n chemie vraestel is 3 ure lank. Jy raak moeg gedink, jy maak 'n klein foutjie. Jy dink 100 gedeel deur 1000 is 0,01. Jy skryf dit in, jou hele som is in sy kas in. Verstaan julle? Alles is verkeerd. Arno eens. Arno. Arno soek net 'n rede om die girls te SMS. Dis al wat hy wil doen. Arno eens. OK, Arno het alweer uitgeval uit die groep uit. Kom maar, jy kan nie slaap geraak. Ek kom al. Belangrik, ons maak nou 'n stupid grappie, maar dit is baie belangrik om nie daai in jou kop uit te werk nie. Ek weet jy kan. Ek weet jy kan. Maar jy gaan moeg gedink raak in 'n groot vraestel en jy gaan 'n foutjie maak en jou juffrou gaan 'n rooi lyn deur die hele som trek en jy gaan nul kry. OK, moenie dit doen nie. So ek het die mol nodig. Die mol, oeps. Die mol is die massa oor die molêre massa. En die massa was 3,5 gram en jy het gehad 1 plus 1 plus 32 plus 16 maal 4 en dis 98. En toe kry jy wat? Iemand? 0,035. 57. Oh, jy kan maar sê. Is dit 57? Ja, ek het dit by. Ja,
Dis 571. 571-8429. Né? Maak jy saakie, maar jy druk answer daarbo en dan kry jy wat 0,357 of 36, né? Ja, daar is die antwoord wat ek gekry het, oom. Mooi. En jy was die vinnigste. Oké, okay, cool. Ons weet het. Wat, die antwoord was nou eindelijk maar, wat was nou eindelijk 0,357 mol, nee. Dat is fijn, daar is nou afgerond de tweede decimales. Nou vooral vir jou, daar word nou verder 120 ml water bijgegooid. Wat sal die concentratie dan wees? Oké, okay. Ek weet as een ander manier om het te doen, ek sal, ek sal die manier doen waarvoor ek lus is die dag. So jy kan my ook die manier doen waarvoor jy lus is, maar ek wil net vir jou iets wys wat belangrik is. So wat ek jou leer is, ek leer vir jou, ek wil dit nie een coping mechanisme noem nie, maar ek leer vir jou een drommiekie of een bin of een formule methode om iets in te sit. Betek hier in hierdie som in een slaan en plankie, weet jy wat ek doen. Dan het ek vir jou methode, wat ek vir jou wys wat jou uithelp. Selfs met daai oor kruismaling methode, dat was een ander manier om het te doen, maar ek wys vir jou methode wat altyd werk en wat jou uithelp. Nou hierdie methode is wat bly dieselfde. Wat bly dieselfde? 3,5. Nee. Oké, okay, kom ons maar van die Henry sal die volgende baie goed weet. Oké, okay, Henry. Oom, die massa van die soutsuur. Oké, okay, Henry. Dit bly dieselfde. Ja. Ja, jy is reg. Oké, okay, maar Henry, hier is my glas brandewyn. Nee. Ja. Hier is joune, nee. Ja, rasse. Nee, ek wil. Joune lyk so. Dieselfde as myne, precies dieselfde. So okay, jy en ek het precies dieselfde. Ek kan nie van brandewyn nie, jy hou daarvan, so jy gaan my uithelp met die som. Nou gooi ons vir jou 200 ml water by, en ons gooi niks van. Wat is verskillend in ons twee glase? Die volume. Myn het water by. Jou is vol. So jy het 'n vol glas, ne? Ja. En my glas is minder, so jou volume is meer as myne. Die ander verskil tussen ons twee glase is? Myne proe sleg. Ja, jyne proe sleg. Jy het 'n lae konsentrasie. Ek het 'n hoë konsentrasie. Ja. Myne is, ons noem dit sterk en swak, maar dit het niks te doen met sterk en swak en die aantal konsentrasie. Maar wat is precies dieselfde? Wat het die glas jy? Nee, maar ek het dit. Jy het iets wat precies dieselfde as myne is en dis die aantal. Ja, mooi, brandewyn. Jy en ek het precies dieselfde hoeveelheid brandewyn in die glas. Jy het net water by en ek nie. Met ander woorde, wat bly dieselfde, as ek kan nou 'n klomp water by hierdie ding gooi. Hierso was my oorspronklike eksperiment. Daar was die water gewees van 100 ml of whatever, en hierin was 0,36 mol per kubieke decimeter, dit was die konsentrasie. Ja. En, daar was baie belangrik, 0,0357 mol suur in. Dis die H2SO4. Ja. Nou, maak nie saak hoeveel water ek nou bygooi nie. Ek kan 'n hele swembad water bygooi. Die aantal mol suur bly dieselfde. Ek gooi nie nog suur by. Ja. Die suur word nie minder nie, die suur word nie meer nie. Dis net die water wat meer op. So terug te kom na die brandewyn ding toe, jy het sê nou maar 1 mol brandewyn en ek het ook 1 mol brandewyn. Ja. So die brandewyn bly dieselfde. Brandewyn, slaap. Brand is op. Ja. Ok, so wat bly dieselfde? Die mol aan die begin en die mol aan die einde bly dieselfde. Daai mol het nie verander nie. Nee. Wat verander het is die konsentrasie en die volume. So jy vra vir jouself, wat het nie verander nie in ons eksperiment nie? Dis die aantal mol. En die mol is die konsentrasie maal die volume. En die mol is die konsentrasie van die volume. Ok, so reg aan die begin. Wat was ons mol? Oh, die mol, ek hoef nie eers konsentrasie maal volume nou te skryf nie, want ek het die mol al klaar. Kyk hoe nice is dit, dat ek vir jou die mol gaan uitwerk het, sonder met direct daar te gaan insit, want nou kan ek het die hele tyd gebruik. Die mol is 0,0357. En die final mol, F staan vir final, is die konsentrasie maal die volume.
0,035. Oké, okay, wat is die concentratie? Ons weet nie. Maar wat is die nieuwe volume? Die nieuwe volume is wat? Wel, ons het reeds 100 milliliter in die glas gehad. Nee. Toe sit ons ja. Wat? 120 milliliter by. Ja. Deel deur 1000, nee. Of jy kan een smarter as ek gewees het, net gesê, dit is 0,0357 en dit is gelijk aan die concentratie wat ek hier nie het nie, maal 0,1 plus 0,12 of 320. Want die 100 mol wat ek gehad het plus die 120 wat ek bygooi geef vir my, ach sorry, 220 en dan het ek 0,22. So tik gou daai in die calculator en dan deel jy dit onder aan 0,357 in. Is jy by die, dat die twee goed dieselfde is? Rechts en links. Ek het nou net hier nie, wou nie in my kop doen nie. Ek het nie sommer aan die calculator gesê. So jy deel 0,0357, deel jy met 0,22. Oké, okay, ek sal my eerste antwoord. 0,16227. Ja, ek het... Oké, okay, en dan vraag jy vir jouself die vraag. Hoe sal ek weet my antwoord is reg? Hoe weet ek my antwoord is reg? Dit is minder as die oorspronkelijk een. Minder as die oorspronkelijk. Jy het nou net water bygegooi. Ne? So, by Henry's whisky. So Henry's whisky se concentratie is minder as die oorspronkelijk een. Nadat hy water bygegooi. Maar die mol is dieselfde by albei. Dat was aan een manier om het te doen. Hier is net een type manier om je uit te helpen als je niet weet wat aangaan. Nie. Of niet lekker voelt. Dat was aan een manier om het te doen. Het is een baie logische manier ook, maar jij kan nou maar denken. Maar dit help je niet met een moeilijke som. Snap. So daar is jouw foolproof uithelp methode. Wat blijft diezelfde? Hier is nou, ons gaan nou een nog voorbeeld doen. Ja. Dit is net een beginsel. Met andere woorden, waar ons is, jy moet my net help, want ek vergeet. Ons is nog nie klaar met concentraties vanavond nie. Ons is nog een ordentlike, moeilike voorbeeld om te doen, as ons mekaar weer sien, daarin. Dan het ons nog een voorbeeld om te doen, wat moeiliker raak. Dan werd ons een voorbeeld om te doen met concentraties en beperkende reagente. En dan het ons een super moeilike voorbeeld. Oké, okay, so ons gaan nog een keer aan concentraties spandeer. Oké, okay, so ons relaxie is daar oor. Koos, kyk net na ons beginsel 2. Dit is dieselfde beginsel as wat ons net gedoen het. Ek gaan net op 'n ander manier vir jou toets. Toe kyk of jy verstaan. 4 gram, wat is H1O3? Wie weet wat is H1O3? Dit is een van jou belangrike sure. Dit is ammonium. Jy is amper reg. Dit is een ammoniumbasis, een ammoniakbasis. Het is salpetersuur. Waarna ruikt dit, Arno? Ruikt dit is poep nie? Nee, die ander een. Ah. Was jy in een perestal? Ja. Ja, dat is. Oké, 4 gram. 4 gram van ons salpetersuur word in water gegooi, 250 ml. En that's it. Ok, hierdie, kyk nou mooi na hierdie vergelyking. Die suur plus die water geef my, die H3O plus die word hydronium genoem, hydronium, en dan hierdie is net die tritione. Hierdie is nog nie nou belangrik nie, maar het gaan baie belangrik raak. Gaan baie. Ons gaan met sure en basisse werk en dan gaan jy al die reaksies moet skryf en verstaan. Ok, ek het dit net al vir jou gewys, so jy het kan sien dat jy kan gewoond raak aan, vir nou. Is dit gebalanceerd? Ja. Gebruik die gegevens om die concentratie van die oplossing te bepaal. Ok, die concentratie is die mol gedeeld door die volume. Selle ou story, ek het die mol nie. So die volume is 250 gedeeld door 1000. Moet nie nou die mekaar raak nie.
Hier is een bol, daar is S gewees. Daar is. Ek sal het verander. Die massa van die stoffies wat jy bygooi. Nee. Hier so lê jou water. 250 ml. Die 4 gram suur wat jy bygooi. Daai 4 gram suur. Die 4 gram suur wat jy bygooi, verander die volume nie. OK. Dis klein poeiertjie wat jy bygooi. Dis net die goed wat in oplossing is wat die volume verander, nie die massa stoffies wat jy bygooi nie. En dit is ook niks met die salpetersuur volume te doen, dis die volume van die oplossing. So dis waar ek die 250 kry, die water, want dit is die goed waarin dit opgelos word. OK, so jy is op die bol, jy weet al reeds dat jy die mol moet gaan uitwerk. Dit is 4 gram en wat is waterstof, stikstof en 3 suurstoffe. Dan luister ek na jou. Ons luister onder andere na Melissa ook. Kom Melissa, ons wil net weet meer of ons reg is. Het enig iemand daar antwoord? Ja, wat kreeg Melissa? Ek het 0,06349. Ek gaan nie dit doen. Hoekom? Hier is die punte. From that. En weet jy wat, ek gaan nie my calculator kleer nie. Want ek gaan nou dit vir die juffrou skryf. Né? Maar ek gaan net answer gedeel deur daai druk. So ek gaan nie daai ding wat ek my calculator, ek gaan net dit weet answer bo en 250 gedeel deur 1000 onder. En dan kry ek 0,2539 6 en ek rond dit af na 0,25 mol per kubieke desimeter, né? Kyk julle mooi wat ek doen. Kyk, belangrik, ek skryf die lang antwoord uit en ek skryf die antwoord wat hulle vra afgerond uit. Ek wil weer die lang antwoord in my som gebruik. Die onafgeronde antwoord. Snap gou dit, dit kan allemaal doen, dit toets niks, dit is wat in, ons het dit nou als repeat. Oké, okay, nou, heet je luid? Ja, oké, okay, nou moet ons kyk. Kom ons kyk of ons hierdie basisse beginsel kan antwoord. 112 mm van hierdie concentraat word nou in weeg gegooi. Bepaal hoeveel mol van die suur sal wees. Wat ek nou gedoen het, eintlik wat ons gedoen het, ons het 'n suur aangemaak in 'n groot fles. Né? Met 250 ml water. Nou gooi ek 'n bietjie van dit uit. Ek gaan nou 'n bietjie van daai gaan ek nou hier ingooi. Net 'n bietjie. Ek gooi 112 ml uit. So van daai gooi ek nou daar in 112 ml. Hoeveel mol is dit? Hoeveel mol is in die 112 ml? Dit is 'n klomp maniere om dit te doen. Die een manier is ja. Moet ons jy uitwerk wat soos die wat hulle is teenoor mekaar. As jy sê nou hoeveel mol is in 1 ml? Jy kan dit doen. Gewone verhoudingssomme. Met ander woorde, Henry is reg. Henry sê net, okay, no problem. Hy vat die 0,06349 mol wat daar in die grootte is, né? Dan deel hy dit net met 250, né? Om te kyk hoeveel daar in 1 ml is en dan maal hy die antwoord met 112. Né? Ja. Okay, dit is cool. Metode 1, jy kan dit doen. No problem. Dan kry jy wat? Doen dit gou. So ja, jy doen net die verhouding 250 tot 112.
Oom, ek kry 0,028 mol. Ek ook. 0,028 mol. Huh? Ja. Okay. So, dis Henry's methode, dis 'n cool methode, dit werk baie goed. Jy kan ook vir jouself volgende gesê het, wat bly selfde? Wat verander nie? Jy het nou daar jylle glas met 'n sekere volume en aantal mol en konsentrasie en gooi ek 'n bietjie eraf aan. So nou is ons by die kook. Hierso is my 2 liter kook. En ek gaan vir iemand 'n glasie ingooi daarvan. Wat verskil tussen die 2 liter kook en hierdie glasie? Die volume is verskil, né? Is julle by? Ja. Wat verskil ook? Die aantal mol verskil. Hierso is 5 mol kook hierso, maar jy het net hierso sien maar 0,1 mol kook. Die aantal molekules kook verskil. Maar wat is precies dieselfde in albei? Die konsentrasie bly dieselfde, né? As kook uit 70% suiker bestaan, dan is in hierdie glasie ook 70% suiker, né? Ja. So die konsentrasies bly dieselfde en dan sê net vir ons die konsentrasie aan die einde of aan die begin is dieselfde as die konsentrasie aan die einde. OK? Het ek die konsentrasie aan die begin? Ja. Die konsentrasie daar aan die begin voor ek goed uitgegooi het was 0,25. Die konsentrasie aan die einde is mol gedeel deur volume. Né? Konsentrasie is mos mol gedeel deur volume. So 0,25 is die aantal mol wat ek soek. En wat is die volume nou van daai nuwe klein vliesie? 112, né? En dan kan jy almal sien, hy doen dieselfde ding. Maal gegaan, 0,25, maal dit gehou met 112 gedeel deur 1000. Jy maal recht deur met die breek. Ja, dit kun jy maar gesê het sonder uit te werk, maar jy moet dieselfde wees as die boonste methode.